Hartlik goeiemôre. Ons is vanoggend op die plaas Oranjefontein. Ek wil graag met julle 'n woord deel wat ek voel die Here op my hart gelê het vir 'n tyd soos hierdie, 'n tyd wat ons onsself invind. Maar voordat ons verder gaan, kom ons bid eers en vra God se seën oor hierdie boodskap. Hemelse Vader, ons kom voor U vandag in die naam van Jesus en ek vra dat U in en deur my sal praat, dat die woord wat U wil deurbring, Here, en soos U dit wil doen, dat U dit deur my sal doen nou in Jesus se naam. Kom lei my en wys vir ons wat se woord U vir ons het, wat U wil hê ons moet uit hierdie teks uithaal. Ek vra dit in Jesus se naam dat U ons ook sal help om dit te kan toepas. Dankie daarvoor. Dankie vir die hulp. Dankie dat U met ons is. En dankie vir hierdie woord wat U vir my gegee het in Jesus se naam. Amen. Dat sê, ek wil graag met julle praat oor 'n baie bekende vers. Nou, hier in Habakuk 3 vers 19 sê dit: Die Here my God gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op hoë plekke, dat hy my veilig loop. Nou almal van ons ken hierdie skrifgie. En as julle hier agter my sien, is ons op hierdie plaas is die eerste plek wat ek 'n ribbok gesien het in lewende lywe. Nou so ook wil ek hierdie woord met julle deel. Ons staan hier by die punt en hier agter my is 'n berg en in hierdie area is waar ek daai ribbok gesien het. Nou, 'n interessante ding van 'n ribbok, soos julle kan sien, daar's redelik rotse en al sulke klas van dinge en hulle beweeg hier oor so asof dit vir hulle niks is nie. So ook as daar die Engelse woord is obstacles in ons pad is, wil die Here ook ons bekragtig om soos hierdie ribbokke oor hierdie hindernisse te beweeg. Kom ons kyk bietjie wat is die konteks wat Habakuk geskryf is. Die boek van Habakuk is geskryf tussen 612 en 589 voor Christus. Nou hoekom is dit so belangrik? Want die Babilonië het hulle weggevoer die volk van Juda. Het is weggevoer omtrent plus minus so 4 of 5 jaar nadat hulle sê hierdie boek geskryf is. So die suidelike koninkryk van Juda word in ballingskap geneem tussen die jare 587 en 586. Nou dit gee vir ons, as ons daai laaste syfer gebruik, gee dit vir ons 'n goeie aanduiding. Dit is so plus minus 4 jaar voordat hulle in ballingskap geneem is. En hierdie profeet Habakuk kom en hy sê vir die volk, dinge gaan erger word. Maar weet julle wat? En dit is waar Habakuk vir ons 'n konteks het vir vandag. Kom ons lees bietjie in Habakuk 3 vers 17 tot 19. Dit sê as volg: Al sou die vrye boom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie. En die beeskrale sonder beeste wees nogtans sal ek in die Here jubel. Ek sal juig in God my redder. Die Here my God gee my krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok op hoë plekke, dat hy my veilig loop. Nou interessant genoeg, ons sien nou dat Habakuk praat hierso van dinge gaan erger word. Daar gaan 'n tyd wees wanneer julle nie naby die vrye bome gaan wees nie. Die vrye bome gaan julle nie eers sien bot. Daar gaan nie meer drywe aan die wingerde wees nie, want julle gaan dit nie kan oppas. Julle gaan dit nie kan boer met die drywe nie. Julle gaan dit nie kan vorentoe vat nie. En die olyfoes gaan misluk, want julle gaan ook nie daar wees om die oes in te neem. Die kleinvee sal ook nie meer in die kampe wees, want julle gaan nie eers meer op jou plaas wees of op jou stukkie grond wees nie. Jy gaan weggevoer word na 'n vreemde land. En al is daar geen beeste in die krale meer. Ander mense gaan kom en jou beeste oorneem. En tog, in al hierdie dinge, sal ek in die Here jubel. Gaan ek juig in God my redder. Nou hoekom kon die profeet juig en jubel in hierdie swaar tyd wat voor lê? Is interessant wat hy sê hierso in vers 13 gee hy vir ons 'n leidraad. U het uitgegaan om die volk te red. Om u gesalfde koning te red. U verpletter die aanvoerder
van die goddelose. U stroop hulle kaal van kop tot toon. Dan sê hulle as 'n wagperiode, hy sê, dink hier oor na. Dink hier oor na dat God gaan sy volk kom red. God gaan intree, hy gaan Babylonie veroordeel in die toekoms. So ek kan in my God jubel en juig, want hy is my redder. Dan gaan hy in vers 16 en hy gee ons nog 'n leidraad. Toe ek hierdie dinge hoor, het ek gesidder. My lippe het gebewe. My hele liggaam het lam geword. My bene het aan die ruk gegaan. Tog sal ek geduldig wag dat die dag van die oordeel moet kom oor die volk deur wie ons aangeval is. Die sleutelwoord hierso is geduldig wag. En dit is toepaslik met ons situasie hier op vlak 4, wat die kerke weer ingeperk is, en ons kan nie mekaar ontmoet op kerk, en met mekaar gesels en mekaar opbou, op 'n Sondag in dieselfde gebou nie. Toch kan ons geduldig wag dat die Here sal ingryp en vir ons uitkoms gee. Maar dan sien ons Habakuk het hierdeur 'n visie gehad. Hy het homself en die volk voorberei vir ballingskap, dat hulle in ballingskap weggeneem word. God het ook beloof dat hy die nasie van Babylon, wat slegter is as Juda, met ander woorde, hy het gekom en gesê, Here, hierdie mense, hoe kan dit wees dat hulle slegter is as Juda? En God het gesê, hulle is slegter as Juda. Maar ek gaan hulle gebruik om die volk van Juda, die stam van Juda, te tuchtig of te straf. En so gebruik God dan nou die volk van Babylon om die stam van Juda te dissiplineer. En hoekom sodat die stam moet terugkom na God toe? En ons weet na ballingskap, na 70 jaar wat die profeet geprofeteer is, is hulle toe nou vrygelaat en hulle kon toe nou weer Juda inneem en alles oorbou. So Habakuk het 'n visie gehad. Hy het gesê, ja, hierdie dinge gaan gebeur, maar God gaan met ons wees. Hy gaan ons terugbring na die plek waar ons moet wees, en ons moet hierdie tyd gebruik om terug te kom na ons God en na ons Vader toe. Om te sê jammer vir die dinge wat ons verkeerd gedoen het, en die geleenthede wat ons gemis het. En ons moet terugkom, of het nou huiskerk is, en of het nou kerk is, en of het wat ook al het is, die gemeenskap van die gelowiges is so ontsettend belangrik. En ons neem het as vanselfsprekend. Ons vergeet half daarvan en ons dink is nie so belangrik nie. Het gaan nie noodwendig oor die boodskap nie, het gaan ook oor hoe ons mekaar kan opbeer, hoe ons mekaar kan dra, hoe ons mekaar kan moed inpraat. Hierso staan daar Habakuk 3 vers 2 en ek wil graag die deel van Habakuk hiermee afsluit. Here, ek was verstom toe ek gehoor het van al die dinge wat u gedoen het. Ek bid dat u nou in ons nood weer hierdie buitengewone dinge sal doen, Here. Wees genadig, selfs al is u vir ons kwaad. Nou ons weet, hierdie pandemie wat ons in is, is nie noodwendig God wat ons straf, maar is wel vir ons 'n geleentheid om te sê, Here, doen weer die groot dinge wat u gedoen het. Here, soos u met Egypte beweeg het met die plaag, pestilensie, en u het weerhou van die volk van Israel, Here, sal u ons beskerm en help om bo ons omstandighede uit te styg, soos die ribbok. En Here, sal u genade aan ons betoon. En dit is wonderlik dat ons weet God bly in beheer. Die dinge wat gebeur is nie buite sy beheer nie, inteendeel, hy is in beheer van alles. Hy laat sekere dinge toe, sodat sy uiteindelike wil sal geskied. En ons moet vertrou dat hy ons gaan dra. En ons moet in sy krag beweeg, en nie uit ons eie uit. Vir die wat moedeloos is, moet ons oë oplig. Nie na die berge soos hier agter my nie, ons moet ons oë oplig na God die Vader, Jesus Christus,
en Gods Heilige Gees om ons te dra in hierdie tyd. Nou, dat is baie interessant. Hierdie amper precies diezelfde woorden kom voor in Psalm 18 vers 34. Nou David het hier geskryf, hey, dit is nou God, maak my voete soos die van een ribbok. Op hoë plekke laat hy my stevig staan. God laat ons stevig staan. Nou kom ons kyk wat is die context van wat David geskryf. David skryf hierdie Psalm nadat hy die politieke vijanden onder hom onderwerp en die koninkryk van Israël gevestig het. Met ander woorde, hy het al die hindernisse, al die moeilikhede wat voor hom gestaan het. Hy was op een stadium wat hy weggevoer was, wat hy onder die Filistyne gaan woon het. Sy familie, sy gesin is in hegtenis geneem, is weggedra deur die Midianiete, as ek nie verkeerd is nie. Daar het soveel slegte dinge met hom gebeur en hier staan hy aan die ander kant van dit. En hy kan sê, hy kyk terug na die uitdagings wat hy gehad het, en hy kan sê, hy kan hierdie type woorde, kan hy nou uitroep, en hy kan sê, deur al hierdie dinge, laat God my stewig staan. En een dag gaan ons kom by 'n plek, wanneer hierdie pandemie agter ons is, en ons gaan kan sê, God, laat my stewig staan, maar kom ons kyk bietjie verder. Dit is een baie lang psalm, so ons gaan nie alles na kyk, maar kom ons kyk, wat het David uitgehaal? Hier is een paar juwele vir ons, wat ons aan kan vashou. Hy skryf hierso vanaf vers 29, hy sê, U Here, laat my lamp helder skyn, my God gee lig as het donker is om my. En dit geef ons hoop vandag, ons is in een donkere tydperk in ons geskiedenis. En slegs God kan ons die lig laat gee. Slegs God kan vir ons hoop vernuwe en ons moed gee om aan te gaan. Met u hulp loop ek 'n oormag storm. En ons weet hoeveel oorloë hy geveg het. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Hy het soveel stede oorwin, soveel oorwinnings gehad wat die Here vir hom gegee het. Wat God doen is volmaak. Met ander woorde, dit wat God in en deur ons wil doen in hierdie tyd gaan volmaak wees. Hy kan in die donker tye, die lig kan hy so suiwer laat skyn en sy werk in ons is volmaak. Ons moet hom net toelaat. Wat die Here sê is suiwer. Elkeen wat by hom skuilings soek, beskerm hy. En as mens net dink aan David, hoeveel keer moes hy in 'n grot gaan wegkruip het, maar in al hierdie tyd is God sy ware skuilplek. In hierdie rowwe tye was God die Vader, kon hy skuil by God die Vader. Dit was die rots onder wie hy kon wegkry. Waar hy ware skuiling kon vind. In hierdie tyd moet ons die geleentheid aangryp om by Jesus Christus ons rots, die hoeksteen te gaan staan en sê, Here, steek my weg. Here, gee my nuwe krag. Doen u volmaakte werk in my, beskerm my en my gesin. Elkeen wat by hom skuiling soek, beskerm my. Waarlik, wie anders as die Here is God? Ja, wie anders as God is ons rots? God omgord my met krag. Hy maak my pad voorspoedig. Partymaal moet ons deur die donker vallei kom. Ons moet deur dit werk en op die hoë hange van die berg opklim voordat ons kan bo uitkom. Waar ons kan sê, God maak my pad voorspoedig. Ons kan slegs dit kan sê as ons agter ons kyk en sê, wow, kyk net wat het die Here ons deurgebring. Deur diepe waters, partymal deur vuur. Ander kere het hy net sy genade oor ons laat skyn. So wat is die toepassing van hierdie teks op vandag? Soos ek reeds gesê het, ons is in 'n baie donker tydperk in ons geskiedenis. En dinge kan moontlik slegter word voordat dit beter kan word, soos in Habakuk se geval. Maar selfs in dit kan ons jubel en juig, want ons weet, God bly in beheer.
Sy hand is oor ons en met ons, as ons om vra en by hom skuilings soek. Dan, wat vir my baie gehelp het in moeilike tye, is om te dink, hoe gaan dit wees na die tyd? Om 'n visie, 'n toekomsvisie te hê van, hierdie dinge gaan ook verby gaan. Kom ons druk net deur. Partymal moet ons net aanhou aangaan. Aanhou vorentoe beweeg. Ons moet ons fokus nie net op die eindbestemming hou nie, maar ook op Jesus Christus. Ons verlosser, ons saligmaker. Ons moet ons tyd gebruik. Ons moet die tyd uitkoop om as gesin saam die Here te soek en by hom weg te kry. En sy perspektief en visie te kry oor ons huidige, ons persoonlike, maar ook ons individuele en ook ons land se situasie en die wêreld se situasie te sien. Ja, daar gaan slegte dinge in die toekoms gebeur. Maar God het ons hier geplaas vir 'n tyd en 'n plek soos hierdie om ons lig te laat skyn, om sout te wees. Die sout van die aarde. Dan natuurlik, eendag sal ons kan terugkyk soos Dawid en kan sê, "Wow. God het my voete soos 'n ribbok gemaak." Hy het my oor al hierdie hindernisse wat uitstyg. Selfs al het dit nie so gevoel op daai stadium. Kom ons staan vas op sy woord. Jesaja 41 vers 10 sê, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie ontsteld word nie, want ek is jou God. Ek maak jou sterk en wil jou help. Ek laat jou oorwin met my regterhand wat mense red. So kan ons nou kom by 'n plek waar ons kan sê, Here, laat U regterhand my en ons nasie red. Sal U ons help om deur hierdie woeste virus en al hierdie slegte dinge te beweeg en sterker aan die ander kant uit te kom. Sal U ons behoed en bewaar en beskerm. Kom ons buig die hoofde en vra die Here se seën. Kom ons soek hom in hierdie tyd totdat ons hom vind. En kom ons weet hy is die regterhand, hy is ons rots op wie ons kan veilig staan en waar ons kan waar daar geen wankeling sal wees nie. Kom ons buig die hoofde. Here, dankie dat ons eendag gaan terugkyk soos Dawid en sê U het ons voete gemaak soos die van 'n rib. U het ons bo al hierdie hindernisse wat voor ons staan help uitstyg en sterker word. Want U regterhand het ons gered en U wil ons red. Sal U kom en ons red. Here, ons dink aan familie en vriende wat nou deur COVID aangeval is. Wat siek lê in die bed en almal anders in die land. Here, die wat in die hospitale is, wat in ICU is. Here, sal U U hand van redding, U hand van genesing uitstrek oor hierdie persone, oor hierdie land. Sal U ons aanraak en ons uit hierdie donker nag uitbring, Here, en ons weer die lig laat sien. Sal U vrede oor elkeen van ons kom neerdal. En Vader, sal U ons vat van krag tot krag, selfs in die midde van die storm, in die midde van die donker tye wat ons inleef. Dankie dat U is die werklike lig. Die ware lig, die een wat U is die lig op ons pad. U is die son wat oor ons skyn. Dankie Here Jesus. Amen. Mag julle geseënd wees hierdie week en mag julle voorspoed en God se guns ervaar, selfs in die storm. Shalom.